Goeiemôre. Vanoggend gaan ons aan met die onderwerp oor wette en ons gaan die tweede wet doen, namelijk die wet op arbeidsverhoudinge. So in hierdie onderwerp van wette, die eerste onderwerp van kwartaal 1, is daar 8 wette. En ons het nou reeds die wet op vaardigheidsontwikkeling gedoen en ons gaan nou aan na die wet op arbeidsverhoudinge toe. Goed. So wat moet ons weet van die wet op arbeidsverhoudinge? Ons moet weer eens die doel van die wet kan doen. Ons moet die impak van die wet op besighede doen. Ons moet kyk wat se optrede word as diskriminerend beskou volgens die wet. Wat is die strafmaatreëls of gevolge as die wet nie nagekom word nie? Maniere hoe die besigheid wel die wet kan nakom. En hier by die wet op arbeidsverhoudinge gaan ons kyk na die regte van die werkgewers en die werknemers ten opsigte van die wet op arbeidsverhoudinge. Kom ons begin die wet op arbeidsverhoudinge. Ek het in die vorige wet ook vir julle gewys en verduidelik. Onthou dis regte wette van die land. En as jy dit gaan opsoek, dan sal jy sien dat ons praat van die Engels is the Labour Relations Act van 1995, wet nummer 66 van 1995. Soos ek reeds gesê het, jylle hoef nie die nommerkies of die jaargetalle te ken nie, maar jy moet die naam van die wet baie mooi ken. So ons gaan kyk na die wet op arbeidsverhoudinge. Nou sal jy vir my vraag, hoekom is daar so wet nodig? Die meeste lande in die wereld het 'n wet soort gelyk aan die wet op arbeidsverhoudinge. En dit gaan oor die verhouding tussen die werkgewer en die werknemer. En hopelik en in die meeste gevalle is daar 'n mooi en gesonde verhouding tussen werkgewer en werknemer. Maar dit kan gebeur in die werkplek dat daar 'n ongesonde verhouding is tussen werkgewer en werknemer en dat werknemers dalk onregverdig behandel word. Onregverdig ontslaan word, disciplinêre aksies teen hulle geneem word vir verkeerde redes of oor die verkeerde goed. Dit kan ook gebeur dat werkers ongelukkig raak en ons ken dit baie goed in ons land, dat daar byvoorbeeld stakings is as gevolg van betalings, mense wat salarisverhogings wil hê, mense se werksomstandighede ensovoorts. En soos ons reeds gesê het, dit kan wees dat mense disciplinêre aksies teen hulle kry en dan gaan dit in hierdie wet oor die manier hoe hierdie disciplinêre prosedure gevolg word of hierdie aksies uitgevoer word. So die wet op arbeidsverhoudinge gaan oor die verhouding tussen die werkgewer en die werknemer. En veral as daar 'n probleem is tussen die twee, 'n grief of 'n dispuut, hoe hierdie sake opgelos moet word, wat die werkgewer mag doen en wat die werknemer mag doen. Nou moet jy net vir my gou-gou 'n nota maak. Die wet op arbeidsverhoudinge gaan saam met vakbonde, werkplekforums en die CCMA of die Afrikaans is die Kommissie van Versoening, Bemiddeling en Arbitrasie, die KVBA. So as jy iets lees in jou vraestel oor vakbonde, werkplekforums, die KVBA, dan weet jy, ek is by die wet op arbeidsverhoudinge. Nou kom ons kyk net gou-gou, wat is hierdie drie goed? 'n Vakbond, julle ken nou al verskillende soorte vakbonde, julle weet al van COSATU is byvoorbeeld die grootste vakbond in ons land. Om aan 'n vakbond te behoort, is 'n werker se grondwetlike reg. Die reg op vryheid van assosiasie en dit gaan saam met vakbonde. Jy mag kies as werknemer of jy aan 'n vakbond wil behoort of nie. Jy kan selfs aan meer as een vakbond behoort as jy wil. En jou werkgewer mag jou nie keer om aan 'n vakbond te behoort nie. En daar is baie vakbonde vir spesifiek vir mense in verskillende sektore. Byvoorbeeld die Suid-Afrikaanse Onderwysers Unie is dan nou vir alle onderwysers. En almal in daai sektor as onderwysers kan dan as hulle wil behoort aan die Suid-Afrikaanse
Onderwijsersunie. As jy dan lid is van so'n vakbond, betaal jy 'n maandelikse ledegeld. As ek het mis, is dit iets in die R70 per maand, wat ons betaal om te behoort aan die Suid-Afrikaanse Onderwijsersunie. En dan is jy nou natuurlik verteenwoordig deur 'n vakbond, so as jy dan 'n probleem het by die werk, dan kom die vakbond en hulle kom ondersteun jou, hulle onderhandel namens jou, byvoorbeeld vir salarisverhogings ensovoorts. In hierdie tydperk waar ons nou is met die COVID-19, is die vakbonde baie betrokke om die onderwysers te beskerm vir wanneer ons byvoorbeeld terug gaan skool toe en om ons veiligheid te waarborg in die skool. Dan is daar ook 'n vakbond verteenwoordiger by elke werkplek. So in die geval van die Suid-Afrikaanse Onderwysersunie het baie skole het 'n verteenwoordiger van die vakbond. Dis gewoonlik 'n meneer of 'n juffrou en die vakbond stel hulle aan as hulle verteenwoordiger. So as daar dan iemand uit is wat 'n probleem het, gaan hulle eers na die verteenwoordiger toe en saam kontak hulle dan die vakbond as dit nodig is en hulle ondersteun die werknemer. 'n Werkplekforum word gestig en dit is 'n wetlike reg. So die wet op arbeidsverhoudinge gee werkers die reg om 'n werkplekforum te stig. Maar nou moet jy mooi verstaan, 'n werkplekforum is net vir mense by daai een plek of daai een kantoor. En hulle verteenwoordig dan die werkers veral by die bestuur en werk saam met die bestuur as daar besluite geneem word. Maar mens betaal nie 'n ledegeld of iets om aan 'n werkplekforum te behoort nie. En dan het ons die CCMA of die Kommissie van Versoening, Bemiddeling en Arbitrasie. Dit is nie 'n vakbond nie. Die KVBA is 'n staatsinstelling of 'n staatsinstansie. En dis vir alle werkers in alle sektore. So dit maak nie saak of jy 'n onderwyser of 'n mynwerker is nie. Mens kan gebruik maak van die Kommissie van Versoening, Bemiddeling en Arbitrasie en jy betaal dan ook glad nie 'n maandelikse fooi of maandelikse gelde nie. So dis die verskil net kortliks tussen 'n vakbond, 'n werkplekforum en die Kommissie van Versoening, Bemiddeling en Arbitrasie. Mens kry ook vakbonde byvoorbeeld so Solidariteit wat 'n algemene vakbond is. Met ander woorde, enige tipe werker kan aan Solidariteit behoort byvoorbeeld. En interessant genoeg in hierdie geval het die vakbond 'n werker verwys na die Kommissie van Versoening, Bemiddeling en Arbitrasie. As mens gaan kyk, ek het vir jou gewys, hierso is die webtuiste van die KVBA en hier kan jy baie mooi sien dit is 'n dispuutoplossingsliggaam en gestig in terme van die wet op arbeidsverhoudinge. En dan het ek vir jou sommer hier ook gewys die dienste wat hulle byvoorbeeld lewer is as jy onregverdig afgedank is, as daar teen jou gediskrimineer is, Freedom of Association, met ander woorde as daar ingemeng is met jou reg om aan 'n vakbond te behoort ensovoorts, en dan die kollektiewe ooreenkomste as dit nie nagekom word nie. So jy kan byvoorbeeld gaan kyk by die webtuiste van die Kommissie van Versoening, Bemiddeling en Arbitrasie en dan sal jy daar sien wat se dienste hulle alles lewer. En dan is dit baie belangrik om nou te onthou, dis nie 'n vakbond nie, dis 'n staatsinstansie. So kom ons gaan kyk gou-gou eers wat is die doel van die wet op arbeidsverhoudinge. Die doel van die wet is, daar's 'n raamwerk of 'n struktuur om die arbeidsverhouding tussen werkgewer en werknemer byvoorbeeld te ondersteun. So al hierdie strukture, die reg om aan 'n vakbond te behoort, die Kommissie van Versoening, Bemiddeling en Arbitrasie, selfs die arbeidshowe. Dis alles die raamwerk of die strukture wat die verhouding tussen werkgewer en werknemer reguleer en ondersteun. Dan bevorder dit ook kollektiewe bedinging in die werkplek.
en collectieve bedinging gaan nou weer saam met die vakbonde. En soos wat hierdie prentjie vir jou dit baie mooi illustreer, dit is baie beter vir werkers, werknemers, om saam te staan en collectief allemaal saam te onderhandel, as vir elke werker om op sy eie 1-1 te probeer onderhandel met die onderneming of met die werkgewing. So die wet bevorder, omdat jy dan jou wetlike reg het om aan 'n vakbond te behoort, en vakbonde verenig dan die werknemers en dan onderhandel hulle saam en hulle kan 'n beter bedinging vir jou kry as 1-1 werker, en die wet bevorder dit dan. Die wet vestig dan ook die arbeidshowe of die arbeidsappelhof. So een mens kan een probleem hê by die werk, een grief of een dispuut, jy kan naar jou vakbond toe gaan, en as dit nog steeds nie uitgesorteer is nie, kan een mens naar die arbeidshof of selfs naar die arbeidsappelhof toe gaan. Ek weet van arbeidsake wat selfs al in die grondwetlike hof gedraai het. Dan is daar ook bevorder dit eenvoudige prosedures vir die registrasie van een vakbond en een werknemersorganisatie. So as jy gaan die wet op arbeidsverhoudinge gaan nalees, dan sal jy sien daar is 'n hele deel in die wet wat spesifiek gaan oor wat is een vakbond, hoe moet hulle geregistreer word, wat mag hulle doen en nie doen nie, en dieselfde vir 'n werkgewersorganisatie, werknemersorganisaties en selfs die KVBA. Onthou net, die wet werk na twee kante toe. So dit beskerm die werknemer, maar ook die werkgewer. En soos wat werknemers aan vakbonde kan behoort, kan een werkgewer ook, en hulle mag ook een werkgewersorganisatie vorm. Goed, dit voorsien ook die reg aan die werkgewer om uit te sluit as 'n reaksie op langstakings. So, soos ek nou net gesê, die wet werk na twee kante toe. Die werknemer mag aan die vakbond behoort en hulle mag natuurlik wettige stakings hê, maar net so mag die werkgewer ook mense uitsluit as hulle te lang staak, onwettig staak of as die onderhandelinge op 'n dooie punt uitloop. Dit bevorder ook die werkplekforum, ons het nou vir jou verduidelik wat dit is, om werknemers in die besluitneming te akkommodeer. En dan bevorder dit regverdige arbeidspraktyk tussen werkgewer en werknemer. So al hierdie plekke waar die werkgewers en werknemers dan kan gaan om hulp te kry, die vakbonde, die KVBA, werknemersorganisaties ensovoorts, bevorder dan dat die praktyk, die manier hoe daar gewerk word tussen werkgewer en werknemer, dan regverdig sal wees. Soos met die vorige wet, as mens gaan kyk na wat regtig in die wet staan en dit wat ons vir julle leer, dan is dit baie dieselfde. Hierso sê ons vir jou, die wet gee 'n raamwerk of 'n struktuur vir die arbeidsverhoudinge, en presies staan dit net so in die wet, to provide a framework. Hier waar ons vir jou sê van kollektiewe bedinging en werkplekforums, dit staan net so in die wet om kollektiewe bedinging te kry op elke sektor, en sodat jy kan deelneem, die werknemers kan deelneem aan die besluitnemingsproses. So dit wat ons vir jou hier leer van die wet en dit wat regtig in die wet staan, is nogal baie dieselfde. Goed, so ons kan nou kyk na die vragies. As deel van 'n lang vraag in Februarie Maart 2017 het hulle vir jou gevra, bespreek die doel van die wet. Of as 'n deel van 'n afdeling B vraag, beskryf in breë trekke die doel van die wet. Of verduidelik weer die doel van die wet. So 8 punte per vraag. So ons kan nou die doel van die wet verduidelik. Volgende gaan ons kyk na die impak van die wet op besighede. En soos gewoonlik, ons kyk eers na die positiewe impak. Nou, nommer 1, die wet beskerm die regte van die besigheid. Onthou, die wet het ons nou gesê, sny na al twee kante toe, so ons beskerm die besigheid en ons beskerm die werknemer.
Arbeidsgeskille word dan natuurlijk vinniger opgelos en die kostes is minder. Omdat een werknemer bijvoorbeeld naar die vakbond verteenwoordiger toe kan gaan en hulle twee saam kan dan met die bestuur van die onderneming praat, kan mens bijvoorbeeld een probleem vinniger oplos sonder dat daar lang en uitgerekte hofsake is wat geld kost. Die wet beskerm ook werkgevers van wettige uitsluiting begin wanneer onderhandelingen in die praktijk misluk en tussen die partye misluk. Soos ons reeds gesê het, die werkgever het ook die reg volgens die wet om die werkers uit te sluit, letterlik sluit hulle die hekke van die onderneming, as daar die onderhandelinge 'n dooie punt bereik het. Dan bevorder dit ook een gezonde verhouding tussen werkgever en werknemer. Omdat albei partye weet wat is hulle regte volgens die wet en wat mag hulle en wat mag hulle nie doen nie, is daar dan een beter en gesonder verhouding. Dit voorsien ook specifieke riglyne vir werkgevers oor die korrekte en billike disciplinêre prosedures. As 'n mens die wet gaan lees, dan sal jy sien daar is baie mooi precies uiteengesit in die wet. Wanneer mag 'n werknemer disciplinêre prosedure teen hom kry, wat mag die werkgever doen, en daar is ook spesifieke stappe uiteengesit. Byvoorbeeld, hulle moet kennis kry dat daar 'n klagte teen hulle is. Hulle moet eers 'n mondelinge waarskuwing kry en dan 'n skriftelike waarskuwing kry. Hulle moet teken as hulle die waarskuwings gekry het ensovoorts. En die wet op arbeidsverhoudinge sit hierdie disciplinêre prosedures baie mooi stap vir stap uiteen. Die werkgever en die werknemer het dan riglyne ten opsigte van die korrekte en regverdige ontslagprosedures. Die wet op arbeidsverhoudinge stel dit baie mooi. Wanneer mag jy iemand ontslaan? Wat is die redes vir ontslag, regverdige ontslag? En dan ook baie mooi stap vir stap sit die wet uiteen. Presies wat moet die werkgever doen om iemand regverdig te ontslaan? En soos ons dan reeds gesê het, die wet maak voorsiening vir stigtings soos byvoorbeeld die Kommissie van Versoening, Bemiddeling en Arbitrasie. En onthou nou, die Afrikaans is die KVBA en het staan vir die Kommissie vir Versoening, Bemiddeling en Arbitrasie. Die meeste mense praat maar van die CCMA, dis hoe allemaal hom ken. Goed, kom ons kyk na die negatiewe impak. Die produktiwiteit kan afneem as die werknemers tydens werksure aan die aktiwiteite van vakbonde deelneem. Met ander woorde, die werkgever kan nie die werknemers keer om byvoorbeeld te staak. Koste van die arbeid styg as gevolg van wettige stakings. So stakings, 'n wettige staking, is 'n aktiwiteit van die vakbond. En baie keer is dit in werksure en die werkgever kan nie keer dat mense staak nie. Hy mag nie vir jou sê jy mag nie deelneem aan die staking nie. Jy as werknemer kan natuurlik kies of jy wil deelneem aan die staking of nie. As jy wel aan die staking wil deelneem, mag die werkgever jou nie keer nie. Dis jou wetlike reg. En natuurlik, as die mense dan staak, neem die produktiwiteit af. Dit verminder die globale mededingendheid as gevolg van hierdie lae produktiwiteit. Ons land het nogal baie stakings wat groot verliese aan produktiwiteit teweegbring. En dit maak ons produktiwiteit in terme van ander lande oor die wêreld, maak dit ons produktiwiteit laer. Ons kan nie goed meeding met die produktiwiteit van ander lande nie. Die werkgewer mag ook nie 'n hof interdik kry om 'n staking te stop nie. Omdat dit jou grondwetlike reg is volgens die wet, grondwet van die land en jou wetlike reg is volgens die wet op arbeidsverhoudinge, mag jy staak en ons praat natuurlik nou van as daar wettige stakings is. Ongelukkig maak baie werknemers dan gebruik van hierdie reg om te staak sonder om hulle verantwoordelikhede te erken of om hulle verantwoordelikhede na te kom.
So dis die negatieve impak van die wet. As ons gaan kyk na die vragies, as deel van 'n afdeling B vraag, verduidelik die impak van die wet. En onthou nou, as hulle vir jou sê die impak van die wet, dan mag jy die positiewe en die negatieve impak skryf, die voor en die nadele. Of, as deel van 'n lang vraag, evalueer die impak van die wet. Lees net mooi, in November 2017 het hulle gevra, bespreek die negatieve impak van die wet. Hier moet jy dan net die nadele of die negatieve impak skryf. Of bespreek die impak van die wet in 'n afdeling B vraag, so 8 punte per vraag. So nou kan ons die impak van die wet op besighede doen. Volgende gaan ons kyk na aksies wat as diskriminerend beskryf word volgens die wet. Nou, in die eerste plek, as die werkgewer die werkers onbillik ontslaan. Die wet stel baie mooi wat is billike en onbillike ontslag en wanneer mag 'n werker iemand ontslaan en wanneer mag hy nie. Dan ook sê die wet baie interessant, jy mag nie werkers se kontrakte kanselleer as jy 'n besigheid oorkoop nie. So dit is deel van die wet op arbeidsverhoudinge, as 'n besigheid oorgekoop word, met ander woorde van eienaarskap verwissel, dan mag die nuwe eienaar nie net al die werkers wat reeds daar is, se kontrakte kanselleer nie. Dan natuurlik ook, as die werkgewer keer of weier dat daar 'n werkplek forum gestig word. Onthou, dis jou wetlike reg, jy mag 'n werkplek forum hê. Of as hy weier om hierdie werkplek forum tyd te gee om vergaderings by te woon en dis natuurlik in werksure. Of as die werkgewer jou dwing om jou vakbond lidmaatskap op te gee. Onthou, dis ook 'n wetlike reg. Of om jou as hy jou keer om by 'n vakbond aan te sluit. En onthou nou, baie werkplekke het dan 'n werkplek verteenwoordiger. So die werkgewer moet die werkplek verteenwoordiger tyd gee om die aktiwiteite by te woon. En as hy weier om dit te doen of om jou verlof te gee om dit te doen, dan is hy besig om te diskrimineer ten opsigte van die wet op arbeidsverhoudinge. En dan natuurlik ook as hy jou nie toelaat om aan wettige stakings deel te neem nie. So dit is aksies wat as diskriminerend beskou word volgens die wet op arbeidsverhoudinge. So nou kan ons ook doen optrede wat as diskriminerend beskou word volgens die wet. Volgende gaan ons kyk na strafmaatreëls of gevolge vir werkgewers as hulle nie die wet nakom nie. Nou in die eerste plek, as jy nie die wet nakom nie, kan die werkgewer gedwing word om 'n geskilbeslegtigingsproses te betree. Met ander woorde, as jy na die CCMA toe gaan of na jou vakbond toe gaan, dan moet die werkgewer deelneem aan hierdie proses. As die besigheid nie die wet nakom nie, dan kan hulle ook boetes kry, byvoorbeeld deur die CCMA, en hulle kan vir hulle partykeer baie groot boetes gee. En dan natuurlik, as hy nie voldoen aan die geskilbeslegtigingsproses nie. Met ander woorde, hy kan beboet word of gelde betaal as hy nie voldoen aan die ooreenkoms nie. As daar 'n ooreenkoms was tussen die vakbond en die werkgewer en ons praat van 'n kollektiewe ooreenkoms, as daar so 'n ooreenkoms bereik is en werkgewer kom dit nie na nie, dan kan hy ook 'n boete kry. Reg. So nou kan ons ook doen strawe of gevolge as ons nie die wet nakom nie. Volgende gaan ons kyk na maniere hoe die besigheid dan nou wel die wet kan nakom. So baie belangrik, besighede moet die werkers toelaat om aan 'n vakbond te behoort en deel te neem aan die vakbond aktiwiteite of dan wettig te staak. Soos ons reeds gesê het, dit is 'n wetlike reg. Hulle moet toestaan of die ondersteun die vestiging van 'n werkplek forum.
Dis nou met ander woorde die teenoorgestelde van wat ons net nou gesê het. Hulle mag nie die werkers onwettig ontslaan nie. Daar is 'n spesifieke prosedure waar volgens jy werkers dan moet ontslaan. Hulle mag nie enige collectieve ooreenkomste oortree of ignoreer nie. Dit het ons reeds gesê. So as daar ooreenkomst was tussen die werkgever en die vakbond, dan moet hulle dit nakom. En dan moet hulle aan die vakbond verteenwoordiger al die inlichting bekend maak wat hy nodig het om sy werk effectief te doen, met ander woorde, om mense te help. As deel van 'n lang vraag het hulle vir jou gevra, beveel maniere aan waarop besighede die wet op aan die wet op arbeidsverhoudinge kan voldoen. So nou kan ons ook doen maniere waarop besighede die wet nakom. Laaste gaan ons kyk na die regte van die werkgewers en die werknemers ten opsigte van die wet op arbeidsverhoudinge. En ons gaan eerste kyk na die reg van die werkgewer. Nou, soos ons gesê het, die wet werk na al twee kante toe, so die werkgewer mag ook 'n werkgewersorganisasie vorm. En dan kan hulle ook 'n onderhandelingsraad vorm, waar volgens hulle dan aan kollektiewe bedinging deelneem. Nou, baie belangrik, hulle mag weier om 'n werker te betaal, as hy aan 'n wettige staking deelneem. So al is dit 'n wettige staking, die werkgewer mag weier om jou te betaal as jy aan 'n wettige staking deelneem. Dan, hulle het ook die reg om die werknemers uit te sluit en spesifiek dan as hulle aan onwettige stakings deelneem. En gewoonlik gaan hierdie baie keer gaan hierdie onwettige stakings gepaard met vandalisme en beskadiging van die werkplek of die eiendom van die werkgewer. So as daar dan sulke onwettige stakings is, dan mag die werkgewer die werkers uitsluit. En dan kan hulle ook ontslaan afdank as hulle skuldig is aan wangedrag of byvoorbeeld hierdie geweldpleging gedurende stakings. En dan is dit 'n regverdige afdanking. So dan help dit nie, jy gaan na jou vakbond of na die CCMA toe nie, want dan is jy regverdig afgedank. Die regte van die werknemers, natuurlik, hulle mag dan nou wettig staak as hulle 'n probleem het. As hulle 'n probleem het in die werkplek en hulle gaan nie na die vakbond toe nie, dan mag hulle ook na die kommissie van versoening, bemiddeling en arbitrasie toe gaan. Hulle mag natuurlik aan die vakbond van hulle keuse behoort. As die kommissie van versoening, bemiddeling en arbitrasie nie die probleem opgelos kry nie, dan kan jy na die howe toe gaan en jy kan verder gaan appeleer. En dan kan jy ook jou vakbond verteenwoordiger vra om jou verteenwoordig as daar dissiplinêre verhoor of dissiplinêre aksies teen jou is. En dan die vakbond verteenwoordigers het ons reeds gesê kan dan tyd afkry by die werk teen betaling om dan aan hierdie pligte wat hulle het aandag te gee. So dis die regte van die werkgewer en die werknemer volgens die wet op arbeidsverhoudinge. Dit was deel van 'n lang vraag, beskryf in breë trekke die regte van die werkgewer en die werknemer volgens die wet op arbeidsverhoudinge. So nou kan ons ook doen die regte van werkgewer en werknemer volgens die wet op arbeidsverhouding. En dis dan alles in die eksamenriglyn wat jy moet kan doen vir die wet op arbeidsverhoudinge. Kom ons kyk net gou na 'n lang vraag. Hulle sê vir jou, die verhouding tussen werkgewers en werknemers word gerig deur die wet op arbeidsverhoudinge. Besighede wat nie aan die wet voldoen nie, kan swaar boetes in die gesig staar. As 'n arbeidsverhouding kenner, doen volledig verslag oor die volgende aspekte van die wet op arbeidsverhoudinge. En dan gee hulle vir jou, beskryf in breë trekke die regte van die werkgewer en die werknemer. So kyk mooi, hierdie kolletjie in die lang vraag gaan dan twee opskriffies hê. En deel dit baie mooi, moenie dit deur mekaar skryf nie. Skryf eers
rechten van werkgever en dan rechten van werknemer. En dan het hulle vir jou gevra, bespreek die doel van die wet, evalueer die impact van die wet, want nou hier kan je nou voor en nadele skryf, en dan beveel maniere aan waar besighede aan die wet kan voldoen. En ons het alles hierin nou klaar behandel in die examenriglijn. So dit is wat betreft die wet op arbeidsverhoudingen. Baie dankie, ons sal volgende keer aangaan met die volgende wet. Lekker dag!